Welkom terug by hierdie video graad 12. In vandag se video gaan ons kyk na vraag 12 van hierdie vraestel. Hulle gee vir ons 'n sirkel met 'n middelpunt A. Ons kan dit sien op die diagram en 'n sirkel met middelpunt B. Dan sê hulle die sirkel met middelpunt B raak aan die y-as, so ons kan dit daarso sien. En dan BC is ewewydig met die y-as. So dit beteken net BC is 'n reguit lyn en die x-waarde van B gaan ook die x-waarde van C wees. En dan sê hulle ook vir ons dat A, B en C is kollineêr. So hulle is eintlik lyne almal op een punt en hulle gaan almal ook dieselfde gradiënt hê. So die x-waarde van A, die x-waarde van B en die x-waarde van C gaan almal dieselfde wees. En dan die vergelyking van die sirkel met punt B word gegee, so dit moet definitief nog vereenvoudig word na die regte formaat toe vir die vergelyking van 'n sirkel. En dan vra hulle eers vir ons bepaal die vergelyking van die raaklyn aan die sirkel by C. So 'n raaklyn, weet ons, is 'n lyn wat net aan die sirkel raak by een punt. As ons nou kyk na hierdie, dan sal hierdie lyn definitief y is gelyk aan ietsie lyn wees. Dis nie y is gelyk aan mx plus c nie. So as ons die y-waarde van hierdie koördinaat kan kry, dan sal ons die vergelyking van hierdie lyn kan kry. So, al inligting wat ons eintlik gegee word, is die vergelyking van die sirkel met middelpunt B. So, as ons B se koördinaat kan kry, dan kan ons C se kry. En as ons die x-koördinaat van C het, dan kan ons dit in die vergelyking van B gaan instel, omdat koördinaat C is 'n punt op die rooi sirkel met die middelpunt B. So, kom ons gaan vereenvoudig nou eers die vergelyking van sirkel B. Ons gaan vierkantsvoltooiing vir dit moet gebruik. So, die eerste ding wat ek sal doen is, ek sal daai -4 inmaal in die hakkies wat hulle daar bo vir ons gee, en dan kry ons x² plus y² min 12x min 8y, alles nog gelyk aan -16. Dan gaan ek al my x'e bymekaar sit, in 'n plekkie los, plus y² minus 8y in 'n plekkie los, en dis alles gelyk aan -16. So, vir die vierkantsvoltooiing gedeelte doen ek dit net bietjie aan die kant, sodat dit nie so baie geskryf is of so de mekaar lyk nie. So ek gaan net daar vir my sê, vir die x gedeelte weet ek dis 1/2 maal die koëffisiënt van x, alles gekwadreer, en as ek dit in my sakrekenaar gaan insit, dan kry ek 'n 36. So die 36 plus ek hierby, en ek plus dit ook aan die agterkant by. Dan gaan doen ek nou presies dieselfde vir y, want daar's ook 'n 3-term wat ek die vierkantsvoltooiing van moet doen. So 1/2 maal die koëffisiënt van x², en as ek dit in my sakrekenaar gaan sit, kry ek 16, so dit plus ek hierby, en ek plus dit aan die ander kant ook by. Dan weet ek, omdat ek verskil tussen of nie verskil tussen twee kwadrate het nie, ek het 'n vierkantsvoltooiing gedoen, dan gaan ek hierso sê 'n x, want ek begin met x, dan dieselfde teken as die middel, en dan die vierkantswortel van die konstante. So dis my eerste stel hakkies as ek daai 3-term faktoriseer, en dan doen ek dieselfde met die y 3-term, so 'n y, dan selfde teken as die middel, en dan die vierkantswortel van die agterste konstante term. En dan kan ek die res gaan optel aan die regterkant van die vergelyking, so dis net 36. So wat ek nou van die vergelyking kan kry is B se koördinaat. B is dan nou 6 en 4, en ek kan sommer ook die radius gaan aflees. Radius is die vierkantswortel van 36, want ons weet hierdie 36 hier agter verteenwoordig radius². Nie dat ons dit nou nodig het nie. So, dan weet ek nou, as ek na my skets toe gaan, A het 'n 6 by die x, B het ons nou gesê is 6 en 4, en dan die C-waarde
is ook 6 en ietsie. So, om die y-gedeelte van daai koördinaat te kry by C, gaan ons nou net hierdie x-waarde in die vergelyking van B gaan instel. So, ek gaan nou sê, is 6 in die plek van x, en die res hou ek net so. So 6 minus 6 kanseleer uit en dit gee vir my 0 kwadraat. Dan het jy nou een van twee maniere hier. Hierdie y minus 4 kwadraat beteken eintlik dubbel die hakkie. So jy kan dan nou vir jou gaan uitskryf dubbel die hakkie as jy nie die kortpad ken nie. En dan kan ons die hakkies uitmaal. En dan alles oorbring sommer na die linkerkant toe, sodat dit vir ons 'n 3-term skep. So hierdie 3-term is dan nou minus 8y, en dan gee dit vir ons minus 20, alles gelyk aan 0. So as ons hierdie gaan faktoriseer, dan kry ons 'n minus 10 en y plus 2. So ons het nou twee moontlike y-waardes hierso. Y is dan gelyk aan 10 of y is gelyk aan minus 2. En as ons nou gaan kyk waar koördinaat C sit, dan sien ons hy sit wel aan die negatiewe kant van die y-as. So hierdie is dan nou minus 2 en die vergelyking van hierdie raaklyn is ook minus 2. So dan gaan ons sê die vergelyking van die raaklyn is dan nou y is gelyk aan minus 2. Dan vir die volgende gedeelte vra hulle vir ons, indien die geasseerde gebied, dit beteken die ingekleurde gebied, ingekleurde of geskadieerde, ingekleurde of die geskadieerde gebied, 'n oppervlakte van 28 pi eenhede kwadraat het, bepaal die vergelyking van die sirkel met middelpunt A. So, as ons nou hierdie wil gaan gebruik, dan kan ons net teruggaan na die skets toe en ons kan sien, as ons sê, of as ons nou gaan kyk na hierdie diagram, dan sien ons die geskadieerde area is die blou sirkel se oppervlakte minus die rooi sirkel se oppervlakte. Die rooi is uitgeknip daarso. So, ek sal nou hier 'n vergelyking aan mekaar sit vir die oppervlaktes van die sirkel. So, ons wil die oppervlakte van die groot sirkel, so ek gaan nou maar net sê groot sirkel, minus die oppervlakte van die kleiner sirkel, en dit het vir ons 28 pi eenhede gegee. So ons weet die oppervlakte van 'n sirkel is pi r kwadraat, en ek gaan nou net 'n groot R gebruik vir die groot sirkel, minus pi r kwadraat van die klein sirkel, maar ons het klaar sy radius bereken. So dit gee vir ons hierdie. Dan, ons wil die radius uitwerk van die groot sirkel. So die eerste ding wat ek nou sal doen is, ek sal eers die pi uithaal as 'n gemeene faktor, en dit gee vir ons radius kwadraat minus 36. En dan sal ek die pi gaan wegdeel aan albei kante. En dan los dit vir my met radius kwadraat is dan nou gelyk aan 28 plus 36, want hierdie pi's gaan uitkanseleer aan albei kante, en dan om die radius te kry, sal ek die vierkantswortel van hierdie gaan doen. En dan kry ons dat die radius is 8. So, as ons nou gaan kyk na ons diagram, dan sien ons dat hier is al klaar 'n minus 2 by C, en die radius sal van punt C al die pad tot by punt A gaan. So, as ons 8 eenhede bytel, dan kry ons die y-waarde van koördinaat A as 6, want die 6 eenhede en die 2 eenhede af na die negatiewes toe gee vir ons 'n radiuslengte van 8. So, dan gaan ek nou hier skryf wel, dit beteken dan nou vir my dat koördinaat A is 6 en 6, en dit beteken die vergelyking van die groot sirkel is x minus 6 kwadraat en y minus 6 kwadraat, en dan radius kwadraat aan die ander kant gee vir my 64.